Baie welkom hier by ons program Woord Aktueel. Hier is 'n opvolgsessie saam met Dr. Stefan Skooman. En ek gaan net laat hy verduidelik as jy die verlede keer na die program geluister het nie of gekyk het nie, waar hy vandaan kom. Ek ken hom vir baie jare en ek baie interessante goed om te deel. En jy kan gerus kyk kontak en die program in die hande kry oor stres. Vandag gaan ons praat oor vrees en vertel ons net 'n bietjie, Stefan, wat is jou kwalifikasies, wat doen jy? Ek het by Tikkies begin studeer in die rigting van biokinetika, omdat ek self sportman is, lief sport, en dit is bewegingskunde, hoe mens met oefening en so'n dinge reg maak. Maar saam met dit het ek ook agter begin kom, vooral toe ek nagraad studeer, my honeurs en my M het ek gedoen, in verslanking, want het my nog altyd getrek dat een mens kan maar word en hoe een persoon sy hele persoonlikheid na rand verander as hy dan ook gewig verloor. En daarmee saam met ek voedingkunde en dan ook in microbiologie gestudeer en toe later van tyd ook een DE met gedoen in die behandeling met kruie saam met die voeding. Baie interessant. Ek wil vandag met jou praat oor vrees. Ek wil net twee aspekte van vrees skilder. Een Johannes 4:18 sê, perfekte liefde dryf die vrees na buite. En die Grieks gebruik die woord phobos, phobia. So dis engte vrees, hoogte vrees, vrees vir honde, katte, wat dit ook al mag wees. En die liefde wat in ons hart uitgestort is, dryf die vrees na buite toe. Maar dan sê 2 Timoteus 1:7, dat God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. En hy gebruik 'n ander woord daar in die Griekse deilia, en dis 'n lafaardsgees. Dit laat my weghardloop van konfrontasie. Nou, die konteks van vrees, jy as 'n man wat die Here dien, beleef 'n fisiese aspek van die vrees. En ons het in die vorige program gepraat oor Job wat sê, as ek iets vreesliks vrees, so het geoefen om te vrees, kom dit oor my. Maar praat met ons, wat is die effek van vrees op die liggaam? Want in Suid-Afrika sit ons met die vrees van inbraak, die vrees van verwerping, wat vir almal 'n realiteit is, vrees van gebroke huwelike, motorskakings, dat is 'n menigte dinge, dat is 'n vrees dieet om ons, as het ware. Ja, as mens na vrees kyk, God het geweet toe hy Adam en Eva uit die tuin uitjaag en hy sit twee groot gerubs voor die hekke, dat toe hulle na die gerubs kyk, dat daar 'n mate van vrees by hulle gaan wees, dat hulle nie weer daarby gaan terugkom nie. Daar is 'n autoriteit wat daarmee saamgaan. So vrees het hy reeds in die liggaam ingebou. So daar is 'n reaksie fisiologies op vrees. In die eerste plek, die brein, die hypothalamus in die brein deel met emosie. So dadelik gaan die gedagte van vrees 'n gevoel wek. Soos ons in die eerste program gesê het, 'n gedagte wek 'n gevoel teen 294 km per uur. So daar gaan onmiddellik 'n biochemiese reaksie wees op die gedagte van vrees. Nou daarom ook 2 Timoteus 1:7, soos jy aangehaal het, sê ek het jou nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. So daar is definitief gees van vrees. En op die geestelike vlak ervaar die liggaam dit op 'n sielsvlak. Want ons is gees, siel en liggaam een. As ek praat van op 'n sielsvlak, ons wil, denke en emosie, is daar die gedagte, die denkpatroon van die vrees wat na my toekom. Daarom emosioneel reageer die emosionele deel in die brein, die hypothalamus, hy maak hormoon wat ons noem CRF, wat na die pituitêre klier in die brein toe gaan. En die kliertjie maak weer 'n hormoon met die naam van ACTH. Hierdie hormoon gaan deur na die bynierre toe. Nou die bynierre sit bo op die niere, hulle is 'n derde van die grootte van die niere, en hulle produseer ook 'n paar hormone, onder andere adrenalien, dit is my veg of vlug hormoon. Nou, jy kan maar kyk, as jy met jou motorkar ry en jy is in hierdie interseksie en jou verkeerlig is geel en die taxi aan die oorkant trek al klaar met die groen lig voor die tyd weg.
en jy slaan op jou remme, want jy sien jy gaan hom slaan. So vanaf die oog die potentiële ongeluk opgetel het, het die brein teen 294 km per uur gereageer. Hormoon vrygestel, CRF, pituitêreklier, skei hormoon af, ACTH. Die bynierre produseer adrenalien en die hart pomp een slag in adrenalien is deur die hele lyf. Die hare staan regop, die oogpapiele verwyd, die hare op die arm staan regop, die voet skop die rem. Hoe vinnig gebeur dit? In 'n breekdeel van 'n sekonde. En is dit die hele klomp keer gebeur in 'n dag? Dan kyk, dis waar ons probleem kom. Is eintlik is hierdie biochemiese baan wat ek nou verduidelik van adrenalien gemaak, dis hoekom ons dit noem die veg of vlug hormoon, om jou uit daai gevaar situasie uit te kry, om jou eintlik half 'n bonatuurlike krag te gee om uit die leeu se pad uit te spring en om te kan gryp en om sy nek te kan breek. Ons sien hoeveel keer in die Bybel, in Dawid, het sy leeu en sy beer doodgemaak, het Goliat verslaan. Dink net toe hy met daai slingervelletjie gestap het, met hy 'n mate van opwinding nodig gehad om daai klip op die regte plek te kon plant. So, dit is ook in die intensie waarvoor God die baan gemaak het, ons noem het dan ook die, in Engels noem hulle die hypothalamus pituitary adrenal axis. So dis 'n axis van hormone, die HPA axis. So mense kan dit bietjie op die internet gaan kyk, om te sien hoe die biochemiese baan loop. Maar die probleem kom daarin, ons is nie gemaak om in adrenalien voort te bly gaan nie. Hy is gemaak vir veg of vlug, om weg te kom van jou situasie af. Nou, jy raak aan iets interessant, as ek dit gereeld beleef, moet daar mos 'n wanbalans ontstaan. Verseker, anders, dis 'n persoon, wanneer jy dit gereeld beleef, wanneer jy heeltyd in die gevaar situasie is, die hele tyd, gaan jy 'n hoër vlak van adrenalien gebruik hê. Nou, die gevolg daarvan verder deur die liggaam, die oomblik as daar 'n hoër adrenalien gebruik is, is daar ook 'n hoër produksie van insulien. So insulien is nou daar as chemiese boodskapper om die selletjie te bind en vir hom te sê maak gereed, jy suiker op pad. Hoekom? Want ek kan nie veg of vlug as daar nie glikogeen binne in my spiere is nie. En dit is die petrol waar my spiere mee moet veg of moet vlug. Maar nou kom die verskil daarin. In die ou daar brul die leeu. Jy kry energie, jy hardloop, jy spring binne in die boom. Vandag brul die leeu oor die telefoon. Die angs wat die mense beleef is dieselfde. Of jy hoor die sirenes buite. Inbrake, daar klap weer 'n geweerskoot. So jy's heeltyd op 'n hoër vlak van gereedheid. Dus gaan jy meer insulien afskei. En op 'n langdurige vlak begin hierdie insulien naar aan die selletjies irriteer en hulle stoot die insulien af. Ons praat nou van insulienweerstandigheid. En dit is 'n ding wat geweldig baie aan die toeneem is. Ons noem dit ook tipe 2 diabetes, insulienweerstandigheid. En nou veroorsaak dit dat daar 'n wanbalans tussen suiker en insulien is, wat lei tot moegheid, wat lei tot gewigstoename, wat lei tot depressie. En daar gaan die sneeubal effek weer. Sjoe. Dis interessant. En met mediese fondse, ou soek amper 'n quick fix. Jy weet, dokter gee my 'n inspuiting, gee my net iets, of die mark word oorvloei met produkte wat vandag, toe ek groot word, was daar maar 'n paar koeldranke. Nou kom jy en daar's rakke vol allerhande tipe drankies wat jou kan energie gee, wat jou kan jou moegheid kan wegvat. Ek kyk nou die dag na die rak. Ek kan nie glo wat op die mark is nie, maar dan kyk ek wat binne in die goed is. En dit laat my skrik. Verseker, want kyk, suiker maak 'n ding lekker. Suiker is lekker. Ek kan nie daarby verbykom nie. Mense wil hulle produkte verkoop. Die mens lees 'n mark. Die mark is die mense is moeg. Hulle het meer energie nodig. Hulle moet kan
uithou, hulle moed kan hou in die werksituasie. Nou weer eens, die lewe se drukprogram veroorsaak dat daar nie genoeg tyd is nie. Die oggend vlieg hou op, ons sal weer laat, los ontbyt. Ja, ek wil jou oomblik hê, jy sê die produsent lees die mark. Natuurlik. Dis goeie besigheid. En sê die mens is moeg. Ja. Wat gaan ons doen? Verseker. Hulle kyk na geld, nie na die mense gesondheid. Nee. Nee, verseker nie. Jy trap in die struik. En nou terug, jy sê nou, slaan die ouens ontbyt oor. Kyker, jy mag dink is nie geestelik nie, maar luister wat Stefan sê. Praat net met ons oor ontbyt, want ek probeer altyd vir al die kinders sê, is die belangrikste ete van die dag. Verseker, jy moet soos 'n koning eet in die oggend, prins in die middag en arm man in die aand. Nou, sê dit mooi stadig. Koning in die oggend, jy moet soos 'n koning, en daarom moet mense koning maal en, ek hou van die Engelse se ontbyt. Ek meen dit is 'n groot tafel van proteïene, koolhidrate, stysels, suikers, vette. Dit is 'n groot ontbyt. As jy nou bang is om iemand uit te neem vir 'n sake ontbyt, ag vir 'n sake ete, vat hom uit vir ontbyt, want jy kan groot gaan op ontbyt. Hou hoef nie terug te hou op ontbyt nie, want jy moet soos 'n koning eet, 'n feesmaal in die oggend hê. En dis juist die teenoorgestelde wat ons doen. Kom ons kyk na die liggaam. In die oggend as jy opstaan, is jou bloedsuiker op sy laagste. Alhoewel deur die nag het jou liggaam sy suikerstore gaan hervul in die spiere en in die lewer veral. Store van glikogeen gaan hervul. Nou trek die dag weg. Ek het brandstof nodig om my aan die gang te sit. Metabolisme is op sy laagste in die oggend. Ek skop hom in die gang, daar gaan hy. Wat het hy nodig? Petrol. As hy nie nou petrol kry nie, as hy nie nou ontbyt vir jou liggaam insit nie, gaan hy uit jou store uit begin petrol trek. Nou hier teen 11:00 slaat hy 'n lekker hoogtepunt. Dis hoekom by die staatsdiens daar 'n tee tyd is op 11:00. Almal gaan eet hulle toebroodjies en hulle goeders en hulle tee en wat ook al. Want van daar af kry hy nou weer energie na middagete toe. Maar nou, tee tyd gewoonlik is een of ander lekker. Want die snoepie is oop. Ja. En daar's koffie of tee met 3 lepels suiker of 3 teelepels suiker. Ja, want jy kan onthou, ek sê nou, die suikerstore trek jy leeg. So wat gaan jou behoefte wees? Suiker. Jy sal 'n suikerkrywing kry. So jy gaan soek vir die suiker. Want jy het nie ontbyt geëet nie. Nou as jy ontbyt geëet het, teen 11:00, sal jy sien jy is nog versadig. Daar's nog genoeg petrol, jy het nog nie eens in jou store gevat nie. Jy is nog besig om hierdie weg te werk. Teen 1:00 is die store leeg gewerk. Jy het nog steeds jou reserve energie in jou spiere opgebou. Nou eet jy middagete. Hy draai jou deur die middag. Hier agtermiddag, dan kan jy dalk nou al hierdie energie opgebruik het. Dan trek jy jou store uit. So die ou wat nie ontbyt geëet het nie, gaan teen die agtermiddag gaap soos 'n vis op droë grond en hy gaan begin moeg en tam raak. Die probleem is hy gaan begin emosioneel raak. Die vrouens raak huilerig, hulle raak kwaai, die mans raak knorrig en hy skop goeders uit die pad uit, die baas raak moeilik, en die baas wat nie geëet het ontbyt nie, hy raak moeilik, die vrou wat nie ontbyt geëet het nie, sy raak huilerig, en het ons 'n emosionele situasie, en die duivel staan terug, en hy giggel, en hy sê, maar julle is stupid, want julle verstaan nie die liggaam, en hoe die liggaam werk nie, so ek kan jou lekker roer. Die hele geestelike aspek, jy vereenvoudig die geestelike aspek, hierdie swart man op die dag sê hy vir my, ek sê, kan ek vir jy geëet vanoggend? Nee. Ek sê, wat kan ek vir jou kry? Brood? Is asseblief nie brood nie. Ek sê, hoekom nie? Hy sê, dan het ek niks krag vir vandag nie. Ek soek pap. As daar vleis is, baie dankie, maar ek soek pap. Verduidelik net die begrip daarvan. Baie keer ontbyt, eet ons swak ontbyt, en nou praat ons van vrees. En ons praat van al die faktore wat daar rondom gaan. Hoe koppel die twee? Want jy praat van die baas wat knorrerig raak, die vrou raak huilerig, die man raak ongeduldig, of 'n ou sit soos 'n vaakvis. Jy sit nie vergadering in slaap. Jy kan net nie wakker bly nie. Die gevolg is dat in 'n 8-uur werksdag, wat is die produksie van jou staf? En wat is jou eie produksie? Verseker. Nee, alles gaan afneem. Die hele omgewing raak moeilik en hy raak 'n ideale speelbal vir die duivel om te kom verhoudings breek. Baas teenoor 'n werkgewer teenoor werknemer. So
daar kom klaar 'n probleem in. En hy's besig net om hierdie hele ding op te wek. Om terug te kom na jou vraag oor die brood en die pap toe. Is dat die glikemiese indeks, die manier waarop die vinniger vrystellende suiker. So brood is 'n baie vinniger vrystellende suiker. Dit gaan om energie gee vir 'n rukkie en dan is die energie weg. Jy sien dit baie mooi met werkers as hulle nou 'n sloot moet grawe. Hierdie ou wat die brood geëet het, hy gaan 'n end wegtrek met 'n groot spoed en nou is hy sy petrol uit. Want dis 'n tipe koolsoort wat vinnig omgeskakel is na suiker toe, hy het die suiker opgeëet. En die baas of die werkgewer dink die ou wil nie werk nie. Hy wil nie werk nie, nou raak hy lei. Nou raak die werknemer wat nou die sloot moet grou, raak nou emosioneel. So nou kan dit in 'n konflik situasie ontaard. Nou kom die baas wat daar aangejaag het, wat ook nie ontbyt geëet het nie, wat al deur die druk verkeer was en sy revolusie sal goed opgejaag is. Dis 'n ideale konflik situasie. Mense gaan op mekaar skreeu. En die konsep van vrees hier is, nou is ek bang ek verloor my werk. Ja, verseker. Die baas is bang hy sit met, as hy sê meer verloor, dan kom vrees in, want daar's regstellende aksie of wat ook al kan bydra. Se duivelse siklus. Terwyl die pap weer het 'n laer glikemiese indeks. Vir al jou diabetes, hulle laat die pap afkoel en dan kan jy hom weer warm maak. Nou oomblik as jy die pap afgekoel het en hom weer warm maak, of jy het nie eers weer nodig om hom warm te maak nie. Kyk nou die werkers, hulle gaan loop met 'n sak pap, 'n blik met 'n klomp pap in. Die pap het afgekoel teen die tyd dat hy by die werk kom. Hy eet die koue pap. Dit het 'n baie stadiger vrystelling van suiker. Hy kan hy pak baie langer kap as wat die ou wat die brood gedoen het, verseker. Sure. So eintlik het wysheid in hierdie man se keuse van voedsel. Hy het dit al ervaar. Hy het dit getoets en sy liggaam het dit vir hom positief bewys dat brood kan hom nie vat wat pap hom kan vat. Stefan, jy raak aan so interessante konsep, liewe kyker. Jy moet oordeel teenoor jouself. Wat laat jy toe om in jou lewe vrees te veroorsaak? Maar nou koppel ons dit aan eet, want jou emosie is hierby betrokke. Dus praat met ons 'n bietjie daaroor, want jy weet ons praat van vrees. My interessant dat ek vind daar mag meer wees. 366 keer sê die Bybel moenie vrees nie. Een vir elke dag van die jaar plus een vir die skrikkeljaar. Is korrek. Ek wil terug gaan bietjie na die kinders en kosblikke toe. Ek wil nog so bietjie by ontbyt vashang. Weet, as 'n kind 'n hoë suiker ontbyt kry, dan kom hy met 'n hoë vlak van energie by die skool aan. Pietie, sit stil. Jy's 'n stout kind. Jy wil nie stil sit nie. Man, hy's gepomp met suiker. Die man wil hardloop. Nou moet jy hom op 'n stoel laat stil sit en konsentreer. Dit gaan nie gebeur nie. Hy is jonk. Ja, nee, hy wil beweeg. Nou moet jy hom vasmaak op 'n stoel. Nou word daar van 'n bordjie om die nek gehang ADHD, aandagafleibaarheid met hiperaktiwiteit. En dis iets wat oral toeneem. Enorm. Ouers kom sê, bid vir my kind, dis die kind se probleem. Hy het woema daai kind, want hy het 'n klomp suiker in. Hy is soos 'n bye wat suiker Red Bull gedrink en hy vlieg teen 'n enorme tempo. Later deur die dag, hardloop sy suiker uit. So nou begin hy moeg raak. Hy verloor fokus. Aan die begin het hy nie fokus gehad nie, want hy was hiperaktief. Verder deur die oggend het hy nie fokus nie, want hy hardloop energie uit. Die suiker is nou klaar. So nou begin hy emosioneel raak. Nou kom daar woede by, huil by. Die onderwyseres kan nie met hierdie kind klas hou nie. En tog, as hy by die huis is, aan oor 'n naweek, waar hy normaal eet en kan hardloop, is hy die liefde kind. So die ma sê nou die onderwyseres het 'n probleem, want my kind by die huis is nie so nie. Maar by die skool is hy 'n ander klein monster, omdat die ma hom verkeerd gevoed het. Wat is dan die regte ontbyt? Man, jy voer daai kind. Jy gee vir hom groot kos. Ek het byvoorbeeld plaas groot geword. Elke oggend het ek pap gekry. Pap, eier, chops, wors. Ek het met so... Nou, aan die pap gooi jy suiker oor, of is dit beter om iets anders te gebruik? Nee, ek meen dit is nou pap wat ek saam met... Dit is 'n soutmaaltyd. Anders ek gaan nie suiker oor my pap gooi nie.
want dis 'n sout maaltyd. Ek het proteïene. Maar baie ouens sê die pap die suiker maak hom lekker. Sou jy eerder dan heuning voorstel? Heuning verseker. Heuning is ook bietjie stadiger vrystellend as suiker. En 'n beter produk as suiker. Beter produk as suiker. Dan van daar af het ek nooit kosskool toe gevat nie, want dit ingemeng met my speeltyd. So die ouers gee nou 'n kitspap vir die kind. Teen pouse, as hy doodhonger, dan het hy daarom weer 'n kosblik met suikergoeders in. Anhoor, of 'n snoepiewinkel met lekker goed en coke. Ja, dit trek hom daarom nou deur na middagete toe. Maar as jy 'n goeie ontbyt gehad het, hoef jy nie jou kop eers te breek wat jy vir jou kind gaan ingee skool toe nie. Ek sien my kinders baie keer, ons pak maar vir hulle ietsie in skool toe, dan kom die ietsie net so terug. Nou raas my vrou, ek sê nie, moenie raas nie, want hy het 'n goeie ontbyt gehad. Hy het nie lus gehad om te eet nie. Dis vir my 'n baie goeie teken. Ek wil by die punt kom waar hy nie hoef kos in te pak skool toe nie, waar jy 3 goeie maaltye eet. Jy sê iets so belangrik, hoeveel mense jag werk toe en nou by die werk het hulle nie iets ingesit vir teetyd nie. Nou teetyd moet hulle ergens by 'n kafee iets inkoop en gewoonlik is dit lekker goed. Ja. Gewoonlik is dit of 3 teelepeltjies suiker of iets van die aard. Nou, as jy hierdie goed doen, koppel dit aan vrees. Of nou, want nou begin 'n persoon moeg word en jy begin gewig optel, want verseker sal jy begin gewig optel. Ongetwyfeld. Nou, die oomblik as jy begin moeg raak, gaan jy begin emosioneel raak. Onthou die brein, die brein gebruik suiker. Baie belangrik. Die brein gebruik suiker. Nou hardloop ek kort op suiker. Nou gaan die brein begin suiker soek. Hy soek kat suiker, daarom gaan jy die suiker craving kry. Kry jy nie die suiker in nie, begin die brein moeg raak. So dadelik begin jy emosioneel raak. Jy kan nie meer fokus nie. Jy raak geïrriteerd. Jy raak geïrriteerd met die omstandighede, met die mense om jou. Woeps, daar begin jy huilerig raak. Onthou wat ek vroeër gesê het, en veral in die eerste opname is dat wanneer depressie het vir my een been en dit is energieloos of lae energievlakke. Die oomblik as daar te min energie is, gaan jy in 'n gevoel van depressie insak, 'n gevoel van moedeloosheid, 'n gevoel van huilerigheid. Nou baie van die mense maak hierdie fout dat hulle raak emosioneel, dan eet hulle nie. En die oomblik as hulle eet nie, is daar nie genoeg energie nie. Net vir 'n oombliekie daar. So emosie by die een persoon, want jy het nou nog gepraat van veg en vlug. Ja. So die een persoon eet nie en die ander persoon eet. Verseker. En ons kan teruggaan na die wortel toe daar. Wie's die eters en wie's die ouens wat nie opeet nie. Nou kom ons by eetversteuring uit. Obesiteit en anoreksia. Ek hanteer 'n obese persoon en 'n anoreksia persoon op presies dieselfde manier. Sjoe. Presies dieselfde manier. Dis baie interessant. Sy wortel kom van dieselfde plek af. Nou, sê vir ons net jou webtuiste weer voor, dat ons dit nie agterweer laat hier, want dis so belangrik. En in ons eerste program het ons gepraat dat jy beskikbaar is vir kerke, vrouegroepe, mannegroepe, waar jy met groepe kom praat oor hierdie begrip. En die begrip is 'n baie geestelike begrip. Ons wil partykeer die geestelike skei en sê, ja, maar ons is net geestelik. Maar my konsep by kerke is dat ek ervaar, ek kom by kerke, dan is daar na die tyd, die koektafels is vol. Maar ek sien die mense staan in rye, bid vir my bloeddruk, kan ek gewig verloor? Dis die probleem. Nou, sê ons net die webtuiste, dan gaan ons net aan op hierdie onderwerp. Dis www.biohouse.com .co.za. Die biohouse is soos in biologie, B-I-O, en house, soos die huis waarin jy bly, biohouse.co.za. Wonderlik, so, dis waar jy hom in die hande kan kry, en dit sal ook onder op die program wees, want Stefan verkies om groepe toe te spreek, alhoewel hy beskikbaar is, waar jy afspraak kan maak en hom kan gaan sien as 'n dokter, maar dit sal goed wees as hy met 'n groep kan praat, want dan kan hy die groep help, hulle het ook produkte beskikbaar, wat jou kan help, natuurlike produkte, om 'n balans te bring in die liggaam. Ons grootste probleem is 'n wanbalans, en dis wanneer ons die probleem ontwikkel. Maar, gaan net aan op hierdie begrip.
sien, om weer terug te kom na die energie toe. God is die grootste vorm van energie. Hy het gesê, laat daar lig wees, en daar is lig in die standhouding nog van dat hy dit gesê het. So God is die grootste bron van energie. So, dis mooi. Dis mooi, regtig, standhoudend. En ons, ek verander nie, ek is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. Verseker. En ons is geskape na God se beeld. So ons is geskape ook na sy energie. So die mens het energie. Word jy beroof van jou energie, gaan daar vir jou geestelike opening oopgaan, waarin jy probleme gaan optel. Dit is so belangrik en is jou verantwoordelikheid om jou energie in plek te hou. Anders gaan jy oopmaak waar jy energieloos raak vir die duisternis om in te kom. En dis waar jy pak slaag gaan begin kry. Onthou weer eens, ons is gees, siel en liggaam een. Liggaam is nie God se verantwoordelikheid nie, is jou verantwoordelikheid. Nou hoe kom ons by die stres en die angs en die vrees? Wat moet ek met my liggaam daar doen? Ek moet gaan om my liggaam reg te bestuur. Ek moet hierdie ding reg bestuur. So stap 1 is, eerstens voeding. Ek moet goeie en regte kwaliteit energie in my liggaam in hê. Nou vet is gestoorde energie. So baie mense loop as enorme groot energiebronne. En 'n ou wil graag uit daai energiebronne uit begin tap. So vir so 'n ou wat dis hoe jy gewig verloor. Dis hoe jy gewig verloor. So ek moet begin by 'n punt waar ek dit wat nou al te veel was, waar die liggaam klomp suiker ingestoot is, maar onthou, as ek die sjokolade eet, die liggaam is agter die suiker aan. Wat gebeur van die vet van die sjokolade? Sê nie nou nie, ek kan dit nie nou gebruik nie, want die proses om vet om te skakel na suiker toe, is 'n baie langere proses as die suiker wat jy sommer direk kan inkry. So wat gebeur nou met die oortollige energie word gestoor? So die ou eet hom stadig maar seker in 'n gewigsprobleem in. Sjoe. In 'n selfbeeldprobleem in. In 'n depressieprobleem in wat saam met die selfbeeld volg. En dan gaat ons, daar sneeuwbal ons alweer. So die verkeerdste manier om die stres te hanteer is om 'n klomp suiker te gaan eet. Hierdie program is aktueel en ek vertrou dat dit iets in jou wakker maak. Mag die Here jou ryklik seën.